Wat beteken dit om te wag vir God se perfekte tydsberekening? As dit van God af kom, hoef jy nie daarvoor te smeek nie. Jy hoef dit nie te forceer nie. Jy sal dit nooit hoef te manipuleer nie. Wanneer God sy hand op iets het, sal dit natuurlik vloei en sal dit in vervulling kom deur sy genade. Prediker 3 vers 11 sê dat God alles mooi gemaak het op sy tyd. As jy die behoefte voel om dit te haas, of om dit reg te maak, of om dit te vorm soos jy dit wil hê, of om daarvoor te smeek of om jou verstand oor dit te verloor omrede jy dink dat jy nie daarsonder kan klaarkom of bestaan nie, dan is dit nie God wat sê dat dit nie eintlik vir jou bedoel is nie. Dis gewoonlik en eerder angs wat probeer om vir jou te sê dat God nie genoeg is nie. Dis wêreldse druk, nie God se hand wat jou lei en begelei nie. God se vrede vergesel sy planne. Dit is nie om te smeek en pleit om dit te ontvang nie. Dit is nie om 'n situasie te manipuleer sodat jy die uitkoms kan kry nie. Dit is om elke enkele begeerte, gedagte en gevoel in God se hande te plaas. Wanneer God sy hand op iets het, hoef jy nooit op jou eie poging staat te maak nie. Haal jou eie hand daarvan af en vertrou dat God weet wat jy nodig het. Alles is mooi op sy tyd. Hou eerder aan om aan jouself te werk totdat God sê dat dit tyd is.